Ja, en ek spandeer vanmôre bly om dan weer vanmôre vir julle te kan groet. In die mooie naam van my verlosser Christus Jesus. Die naam bo al die name, die naam wat is soos balsem vir my. Halleluja. Jy weet, geliefdes, dit laat my vanmôre so moed skep. En vanmôre te kan dink aan die goedheid van my Jesus. Want wat hy vir my gedoen het, halleluja, kon 'n mens nie aan my gedoen het nie. En daarom eer, loof en dank prys ek vanmôre die Here vir sy groot liefde, sy groot genade en sy groot ontferming wat hy het vir elke mens in hierdie wêreld. Halleluja. Ek dink vir die Here so lief het God hierdie wêreld gehad, dat hy sy enigste geborene seun sy lewe nie gespaar het nie. Halleluja. Maar hom aan hout kruis, prys die Here, sy lewe geoffer het vir hierdie wêreld. Halleluja. En daarom is ek vanmôre so dankbaar, prys die Here, dat ek weer vanmôre hier kan staan en vanmôre te kan praat, prys die Here, van Jesus. Halleluja. Jy weet, as ek vanmôre kyk in die boeke van 1 Samuel 16, dan sien ek, prys die Here, daarna sê die Here aan Samuel, hoe lank sal jy treur oor Saul, terwyl ek hom verwerp het om koning te wees oor Israel? Vul jou horing met olie en gaan heen. Ek stuur jou na Isai, die Bethlehemiet, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgekies. En jy weet wat vir my so mooi was, prys die Here. Ek dink Samuel sê die Bybel, halleluja, prys die Here, ek geweier om te gaan, maar prys die Here, maar die Here sê vir Samuel, Samuel, jy moet gaan. En Samuel sê die Bybel het hom klaar gemaak, Jerusalem toe gegaan, prys die Here, en die oudstes van Jerusalem gaan nooi, prys die Here, vir 'n offermaaltyd. Halleluja, prys die Here. En jy weet wat vir my so mooi was, terwyl hulle daar by mekaar kom, prys die Here, sê die Here vir Samuel, luister, prys die Here, jy moet vir my by tussen die seuns, prys die Here, van Isai, moet jy vir my 'n koning salf. En die Bybel sê al hierdie seuns van Isai het voor Samuel verbygekom. Halleluja, prys die Here. Maar die Here sê vir Samuel, kyk nie na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering. Want nie wat die mens sien, sien God nie, want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart, in die 7de versie. Prys die Here, en as ek vanmôre so wegkyk, dan sien ek, halleluja, die Here sê vir ek en u vanmôre so mooi, hy kyk nie na die hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering, want nie wat die mens sien, sien God nie, want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart. Prys die Here, want die Here is die kenner van die harte en hy is die toetser van die niere. Ek laat my vanmôre dink, prys die Here, aan die woord van die Here, aan hierdie jong seun Jeremia. Voor jou geboorte het ek jou geken. Prys die, voor ek jou in jou moeder se skoot gevorm het, het ek jou geken. En voor jou geboorte het ek jou geheilig en ek het jou tot 'n profeet vir my nasies geroep. Toe roep Isai, prys die Here, die 8ste versie, toe roep Isai Abraham, sorry, toe roep Isai Abinadab. en laat ons voor Samuel verbygaan." Maar hy sê, "Hierdie een het die Here ook nie uitverkies nie." Halleluja. Oh my God. En die Bybel sê vir ons so mooi, prys die Here, daarom het hy gestuur, prys die Here, om hom, prys die Here, te laat haal. Hy vra vir Isai, "Is daar nie nog een nie? Want hierdie wat alreeds nou hier verby is, het die Here nie uitverkies nie." En hy sê vir, prys die Here, hy sê vir Samuel, "Daar is nog een, die kleintjie, hy is in die veld en is besig om skape op te pas." Nou, daarom het hy gestuur en hom laat kom en hy was rooierig met mooi oë en 'n mooi voorkoms en die Here sê, "Staan op, salf hom, want dit is hy." En dan daardie môre toe die Here hierdie ou man roep uit hierdie wêreld, toe roep hy David van ouds, 'n ongeleerde man, halleluja, 'n man wat besig was om skape op te pas, maar die Here roep hom, halleluja, vir sy genade. Die Here roep hom om sy koninkryk uit te brei en daarom is ek vanmôre vir die Here so dankbaar en ek is so bly dat daardie môre toe hy my roep, het ek geluister. Geliefdes, die Bybel sê in die 13de versie, Samuel neem toe die horing met olie en salf hom te midde van sy broers. En die gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid gevaardig geword. En Samuel, prys die Here, het klaar gemaak en na Rama gegaan. Halleluja. En as ons vanmôre kyk, dan sien ons, prys die naam van die Here, die Here het hom uitverkies. Maak vanmôre seker, geliefdes, maak vanmôre seker, is u uitverkies van die Here? Doen u nie miskien maar net u eie ding nie? Hardloop u nie maar vanmôre in die baan waarom die Here u nie laat hardloop nie? Mag die Here vanmôre hierdie gedagte seën. Laat vir Dawid vanmôre, prys die Here, vanmôre vir u 'n bemoediging wees. Prys die Here. Halleluja. Oh my God. Ek eer U vanmôre, Here, want ek weet U is 'n werklikheid. Here, ek eer U vir die wonders wat U in my lewe kom doen het. Here, toe alles vir my so wanhoopig was, toe kom red U liefde my. Prys die Here, daardie môre, toe hierdie man se siel gered het, toe red U 'n groot sondaar, maar geroep en gelouter deur genade. En mag die Here vanmôre hierdie gedagte seën en laat hierdie dag vir u vanmôre 'n dag van liefde, 'n dag van vrede, 'n dag van voorspoed waarin u in hierdie dag die aangesig van die Here soek en mag die Here seën. Halleluja. Apostel Willemse dien in die Philadelphia Pinkstergemeente Postmasburg en my foonnommer is 082 3466 296. Halleluja. Oh my God. Ek eer U, Here, want U is 'n werklikheid. Oh my God. Halleluja. Amen.